Goeiedag, ons skakel weer in vandag hierso en ons is besig om hierdie hele week al te praat oor God wat my en jou lewe wil nuut maak. Nou, wanneer ons dink aan 'n nuwe lewe in Christus, kan ek onthou as jong kind, as tiener, het die kerklewe of die Christenlewe was altyd ingekleer deur my vriende as 'n vervelige lewe, as 'n lewe wat jy gaan jou lewe verloor, jy gaan jou lewe prys gee. Dis nie so lekker soos die wêreld nie. Dis nie so lekker soos dit waarmee ons onsself nou besig hou nie. Hulle klere is anders, hulle woordeskat is anders, is sommer maar net boring. Nou, ek het afgekom op hierdie skrifvers in Galasiërs 6, wat ek graag vir jou wil lees, wat eintlik die teendeel bewys van hoe wonderlik avontuurlustig hierdie lewe in Christus eintlik is. Ek wil dit graag vir jou lees. Maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wêreld vir my gekruisig is en ek vir die wêreld. Want in Christus Jesus het nog die besnydenis, nog die onbesnydenheid enige krag, maar 'n nuwe skepsel. Nou, kom ons begin aan die einde van daai skrifgedeelte. Hy praat nie van, hy gee nie voorskrifte van jy moet besny wees, jy moet onbesny wees om Jesus te kan dien nie. Hy praat van jy's nuut in Christus. Dit praat van jou verhouding waarin jy staan met 'n persoon en dit is Jesus. So dit sê nie jy moet so aangetrek wees, jy moet so loop, jy moet so praat. Dit praat van wanneer jy 'n volgeling is, dan beteken dit eintlik ek en jy staan in 'n verhouding met Jesus Christus. Nou, kan ek vir julle sê, om in 'n verhouding met Jesus te staan is alles behalwe vervelig. Dit gee vir my krag, dit gee vir my lewe. Net die ander dag lees ek Markus 3 vers 14 wat sê dat Jesus het vir hom 12 disippels uitgekies sodat hy saam met hulle kan lewe. With them, sê die Engels. Nou, ek wil vir julle sê, ek wil saam met hom lewe, want dit is wat lewe gee. En dan, hoe meer hy homself openbaar in jou lewe, hoe meer sê hierdie skrifgedeelte dat jy moenie roem in jou woorde wat jy dan kry nie, want dan begin jy ewe skielik deur hom gebruik te word. Jy begin gawes en talente te ontdek wat jy dalk nog nie voorheen geweet het jy het nie. Jy begin vir mense te bid met vrymoedigheid. Jy begin uit die woord te praat met vrymoedigheid. Daar's 'n nuwe krag, 'n nuwe Heilige Gees huppel, kan 'n mens amper sê, in jou lewe, waarmee jy jou lewe aanpak. En dan sê hy, jy roem nie in jouself nie, maar jy roem in die kruis. So hoe meer jy jou verloor in die Here, hoe meer verloor jy ook jou eie lewe en hoe meer kry hy prominensie in jou lewe en hoe meer word jy nuut gemaak. Nou kom ons bid dat hierdie Galasiërs 6 al hoe meer in my en jou lewe tot stand sal kom. Kom ons bid saam. Here, ek dink hierdie lewe wat in Christus is vir ons tot opbouing en tot stigting van ons lewe. Here, alles wat ons nog altyd nodig gehad het, is in Jesus Christus te kry. Here, help ons om daai ontdekking te maak, al hoe meer elke dag in Jesus. En Here, ons sê vir U dankie daarvoor, vir hierdie uitnodiging. Ons bid dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Baie dankie, ons sien mekaar weer môre.